Toe. Nou toe. Spyker kry. Kom ons kyk of ons spyker hier is. Ja. Spyker is hier nie. Maar die boekie lyk nie verval nie. Ons is drie manne hier uit die Boesmanland. Al drie op pad na Henties Bay se strand. En ons ry in die pad, dis 'n bitterlike land. En nou en dan sê Jan, ek moet die Hilux brand. En die eerste stap is by Doep se gat. Maar die visse wil nie byt nie, want ons lê te vlak. Ons gooi 'n bietjie hier en ons gooi 'n bietjie daar. Dis nog vroeg, maar die bottel is halfpad klaar. Sing ons wap, trap diep. Oom Spyker sê die lyne moet ons dieper inskiet. En oom Spyker Kreer sê jy moet diep steek en lank lê. Eers het ek nie verstaan, toe sê dis hoe jy die vis vaslaan. En ek maak toe my skouers los en ek gooi vir daai vis sy kos. En het was mos ook heel lank, toe lê die kabeljou op die sand. Toe lê die kabeljou lê, die kabeljou lê, die kabeljou op die sand. En die stywe lyne lê op die Hilux se seat. Ons Spyker sê die visse loop mos almal diep. En later het ons vleis gaan braai daar by die horings op die paal, daar by Horingbaai. Sing ons wap, trap diep. Oom Spyker sê die lyne moet ons dieper inskiet. Oom Spyker Kreer sê jy moet diep steek en lank lê. Eers het ek nie verstaan, toe sê dis hoe jy die vis vaslaan. En ek maak toe my skouers los en ek gooi vir daai vis sy kos. En het was mos ook heel lank, toe lê die kabeljou op die sand. Toe lê die kabeljou lê, die kabeljou lê, die kabeljou op die sand. En as Teemra se toe Jan se lyn gebreek, hy se kerels is wat kom van die heeltyd diep steek. En Kopper se katrol het sy parkate weer gewys. Hy sukkel heel dag om my kraaines uit te pleis. Hy sing ons wap, trap diep. Oom Spyker sê die lyne moet ons dieper inskiet. Oom Spyker Kreer sê hy moet diep steek en lank lê. Eers het ek nie verstaan, toe sê dis hoe jy die vis vaslaan. En ek maak toe my skouers los en ek gooi vir daai vis sy kos. En het was mos ook heel lank, toe lê die kabeljou op die sand. Toe lê die kabeljou lê, die kabeljou lê, die kabeljou op die sand. Sing ons wap, trap diep. Oom Spyker sê die lyne moet ons dieper inskiet. En oom Spyker Kreer sê jy moet diep steek en lank lê. Eers het ek nie verstaan, toe sê dis hoe jy die vis vaslaan. En ek maak toe my skouers los en ek gooi vir daai vis sy kos. En het was mos ook heel lank, toe lê die kabeljou op die sand. Toe lê die kabeljou lê, die kabeljou lê, die kabeljou op die sand.